Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kyk na iemand en ek sien daar is 'n glimlag op die gesig. Hierdie mense is opgewonde en ek vra, hoekom is julle so opgewonde? Hulle sê, ons is op pad om te gaan vakansie hou. Ons gaan see toe. En onmiddellik dan kom dit ook nie snork nie by my op. Klein Neelsie het altyd gesê met so 'n skerp stemmetjie, ons gaan see toe. En hierdie mense is net so opgewonde om see toe te gaan. En nou praat ek met hierdie mense en dan sê hulle, ons is moeg. Ons moet gaan rus. Ons het rus nodig. Die dame sê, ek gaan vir die eerste paar dae sommer net in my nagklere rondloop. Ek gaan nie eens uittrek nie, want ek gaan rus. Al is die weer sleg, gee ek nie om nie, want ek gaan rus. Daar is 'n mooi skrif hier in die woord van die Here. Kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, en ek sal jou rus gee. En dan op 'n ander plek dan sê hy, hy sal jou soveel krag gee en sterkte, jy sal opvaar met vleuels soos die van die arende. Jy sal hardloop en nie moeg word nie. Jy sal wandel en nie mat word nie. En dit is van die beloftes wat die Here vir ons gee. As jy na hom toe kom, dan gaan jy nooit, nooit, nooit moeg nie, want hy gee vir die vermoeide krag. So met ander woorde, as jy moeg is, jy is gedaan en jy voel jy het waarlik waar rus nodig, by Jesus is daar rus en jy kan in hom rus en vrede kry. Herlewingsgroete.